Goeiemôre, goeiemôre. Ek wil gou-gou begin en vir julle wys hoe salf ek my man in die môre. Ek weet daar's van julle wat gevra het, so ek vat klein bietjie salfolie. Ek salf hom en ek bid vir hom. En ek sê dankie, Here, vir vandag. Dankie dat ek vandag vir Eugene by voete kan kom sit. Ek kom en ek kom bid, Vader, dat U saam met hom sal gaan oral waar hy gaan, elke tree wat hy gee. Ek vra, my koning, dat U sy hand sal vashou. Ek bid dat U engele vooruit sal stuur, Here. Ek bid, Vader, dat U bloed sal oor hom wees en hom sal beskerm, Vader. Ek bid, my koning, dat U met hom sal gaan, Here. Ek bid, brand elke altaar, elke ongoddelike altaar wat nie in sy lewe hoort nie, Vader, af tot as. En ek vra dat U sy paai gelyk maak. Ek bid, Here, vir goedheid en guns oral waar hy gaan. Ek bid, Here, U het hom gesit waar hy moet wees, Vader. Daarom kom vra ek dat U die deure sal oopmaak wat hy nodig het om oop te gaan, Here. En dit wat moet toemaak, Here, sal U toemaak. En ek bid, Here, dat U met hom sal gaan, Here. Maak hom toe en beskerm hom en hou hom veilig. Dankie dat hy koning, priester en profeet van ons huis kan wees. Ek bid, Here, bind ons saam met 'n driedubbele koord, Vader, en dat die vyand nie sal inkom nie. Hou ons kinders veilig. Ons vra, Vader, ek bid, Here, kom trek U wapenrusting vir hom aan. Ek bid, Here, vir die skoene van bereidheid om die evangelie te verkondig. Ek kom en ek vra, Here, vir gordel van die waarheid en swaard van die woord en die skild van geloof. Ek bid vir the breastplate of righteousness to protect his heart. Here, en ek kom bid, Vader, vir helm van verlossing, Vader. En dankie dat U 'n awesome Papa is. Ons loof U en ons aanbid U en dankie vir wie U is. In Jesus naam bid ons dit. Amen. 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 So dis wat kom self voor hy gaan werk in die oggend. Julle moet 'n awesome dag hê. Shalom, shalom.